ons gesels 'n bietjie films. Ons het nou net gehoor van die Seekat dokumentêr wat fenomenaal was. Het so 10 jaar projek waaraan gewerk het, maar ag, party mense werk 13 jaar aan 'n projek soos Louw Venter en dan ook akteur Inge Beckmann. Hoe gaan dit? Louw, môre. Môre, hoe gaan dit? Lekker julle. O, julle is sommer saam. Ja, ek so vroeg. Moes julle nou vroeg inkom en set up en alles. Weet jy wat dink ek, Jorne? Ek dink nie Inge slaap ooit nie. Sy het soveel energie. Ek dink sy is totaal altyd in die rol. So sy het uitpad van die stad af gekom. Ek het. Jo. Versoek toe. Wat so bied het julle nou? Hè? Versoek. Jy sê o, jy is in versoek mos. Ja. Ja. Lekker. Jylle kan nou naas jylle in die klas met die onderhoud, kan jylle daar gaan seekatte soek, want ons het nou net gesels daar met the Octopus Teacher, maar dit is 'n 10 jaar project. Louw, ek begin met jou. Hierdie is 'n 13 jaar project, hoe lang jy al met hierdie ding in jou kop loop. En ons allemaal ken jou as snaaks, maar ek het jou nou aan jou ernstige kant ook gesien, en hierdie is 'n ernstige movie, maar vertel ons net so'n bietjie hoe lang jy aan gewerk het, en wat het getrigger het? Jy het hierdie werk gaan doen in die stad, en hierdie ding groei op jou. Ja, dit voel heeltemal te lang, is ongeveer 1/4 van my lewe wat ek aan en af werk aan die projek. Ek het toe Survivor gedoen het ek in kontak gekom met die tipe van underbelly van Kaapstad, vir al die straatkinders. Dit was die Mala Foundation organisasie vir kinders van die strate afgekry het in die middestad. En dit was 'n verskriklike uitmergelende proses gewees, want dit is regtig moeilik hier op die straat, jy weet, Kaapstad is like soos 'n poskaart plek, maar dit is eintlik 'n baie, baie harde plek, ook. En vandaar was ek geïnspireerd om 'n story te vertel oor 'n kind. Ek die aanvanklike idee was wat gebeur met 'n kind wat verlore raak in die stad. Wie se verantwoordelikheid is dit? En so, wat doen jy? En vandaar wat ek ontwikkel, ek met Steven Marker, wat is toch een legendarische producer, het ek gechat, en hy het my gesê, hoe maak jy een kort film? Want dit was een kort film geweest, maak een flik, man, dat is een idee. En toe begin ek ontwikkel, en ek stel baie belang die idee van die connecties tussen mense, die dinge wat mense verbind, of hulle daarvan weet of nie. En ek is een groot fan van multiplot films, jy die mense soos Paul Thomas Anderson en Alejandro Iñárritu wat Amores Perros en die flix gemaak het en Babel en Anderson se Magnolia en so aan. Maar ek probeer om dit natuurlijk op 'n ander skaal te doen in 'n baie kort tyd. So hier is ons nou vandag met 'n story van lewens wat in mekaar gevleg is. En ek hoop dat dit, my groot hoop is nou maar net dat om 'n bietjie gesprek te ontwaak oor wat regtig in ons land aangaan en wat regtig in ons stad aangaan en om 'n bietjie die flappe van ons oë af te haal en om op dieselfde tyd natuurlik om 'n lekker storie te vertel wat mense hulle self kan inlewe. So nou, Inge, jy is nou bekend, ons ken jou van laakse daar af, en dan, maar ek dink jy is eksklusiewe, kan ek maar sê, akteur. Jy het nou al rolle, internationale rolle teenoor groot name gespeel. Vertel ons ietsie bietjie, want ek weet dis nou hierdie 5 karakters, as ek het reg het, wat in hierdie film speel, wat sy lewens so begin, die mekaar vleg rondom, en weet jy, in die middestad ook. Wat is jou rol, en dan ook, weet, net jou gevoel oor die film? Wel, ek speel essentially a hawelose junkie wat 'n klein sinkie het, wat ek dink, dan is hy saam met die ouma, dan woon hy saam met my, en dan is hy weer terug by die ouma, en dan is ons altyd terug by die ouma, en dan vat ek weer die kind weg. So ek dink is daai worsteling tussen ego en addiction, en ja, dit was 'n baie intense karakter om te vertolk. Maar dit is wat ek wil sê, ek sien die film is intens. Was dit vir jou emotioneel moeilik ook? Ja, I mean, ek kyk nog baie keer as ek van die scenes nou kyk, dit is amper soos 'n muscle memory. Dit is nie dat ek actively huil nie, maar ek sal net soos water hê wat by my oë uitloop, want ek dink ek het baie van dit, dit is nog in my spiere, want ek het my lyf baie gebruik om in my mindset in te kom, het ek baie my lyf gebruik. Ek het
Dit is moeilik om te verduidelik. Ek het myself siek laat voel en ek het myself my life contort in verskillende posisies in. So ek dink as ek daarna kyk, dan voel ek dit nog steeds. En I mean, jy weet, dit was intens. Dit was verskriklik intens. Ons het baie vir my is die proses van film maak baie belangrik. En so ons het 'n bietjie van ander tipe stel gehad as wat ons gewoond is in Suid-Afrika. Ons het byvoorbeeld 'n reël gehad op stel dat wanneer akteurs met 'n scene begin, dat daar absolute geheel en alle stilte op die stel is altyd. Om dit al skoon te hou, emosioneel en van geraas en so. En so mense soos Inge en Mag ek nie maar gepraat nie. Niemand mag met haar gepraat het voor 'n scene nie. Ons het dit later 'n bietjie ontspan as die akteurs eers die ding gekry het, maar hier is nogal 'n baie heilige, en ek gebruik die woord versigtig, maar dit is nogal 'n heilige spasie, die oomblik van 'n scene. En akteurs moet dit kry. Ja, I mean, daar was geen manier dat ek sou toegelaat het dat ek dit nie kry nie. Daar gevoel. Ja. En dit beteken, ja, so ons het, we really took a lot of care to create the space and to hold the space vir haar. En dan, jy weet, was daar ook op die tyd die dele van die geskied wat amper soos 'n geesgevoel wat deur jou kom, jy weet. Yes, dit is ongelooflik. Ek onthou, jy weet, toe ons vir Inge die eerste keer op stel gebring het, dit was in 'n hospitaal gewees, toe loop ek haar, ek het haar gaan haal in haar kleedkamer en na die stel te geloop. Jy was nogal, wat jy dit? So geloop en die hele plek is doodstil. Ons kom maar aan en ons begin met Inge skiet. En dit was die heel eerste scene wat sy geskiet het was by ontvangskamer, ja, by hospitaal. Yes, like. En ek moet sê, mense was nogal geskok geweest om die intensiteit daarvan te sien. En dit is baie keer in ons film ook so geweest. Die eerste keer wat Gideon ook geskiet het, was al hospitaal. Sure. En het was die eerste dag gekom en mense net heeltemal verstom. Jy weet, dat mense so al achteruit gesit het na hulle eerste optrede. Louw, so ter opsom, ons gaan nou praat wanneer hy begin wys en waar. Want ek weet, is box office nou in Oktober. Maar kom ons praat vinnig oor die filmbedryf. Moeilik om ernstige movies te maak, maklik om, eenvoudig, ek weet nie hoe om te sê nie, popmovies te maak, het klink nou snaakse gebruik, hy ding. Weet, kort ons meer, en ons moet mense motiveer om bykie die ernstige goed ook te kyk. Weet, hoe voel, as jy met dit opsom, is die bedryf gesond? Nee, dit is 2020, niks is gesond. Dit is waar. Of filmbedryf in general? Ja, nee, well, die hele wereldse filmbedryf is een bykie gedwang op die oorlik. Om eerlijk te wees. Hollywood begin nou eers terugskrik, maar in terme van Suid-Afrikaanse film, dink ek, kan mense ons so gezond soos ons moontlik kan wees, alles in aangeneem. Maar, net om jou te antwoord, is nie makkelijk om enige fliek te maak nie, selfs nie eens bubblegum fliek nie, dis altyd 'n verskriklike struggle. Maar om 'n ernstige film te maak is nog moeiliker. My persoonlike probleem is dat Suid-Afrikaanse cinema, vooral Afrikaanse flieks, word ongelukkig baie beperk deur wat mense wat films befonds en distribute beskou as die mark en wat hulle beskou as aanvaarbaar vir die mark. En as gevolg daarvan sit ons baie keer met redelike afgewaterde films. Dit is vir my baie frustrerend. Ja, verseker. So, hierdie fliek vir my was 'n poging om net iets te maak wat bietjie vry daarvan is. Vry van die vrees wat broadcasters baie keer het en befondsers het. En ek was baie gelukkig want dit is 'n internasionale co-produksie. So ek het geld uit Nederland gekry en ek het 'n distributeur in Duitsland. Dit maak 'n groot verskil. Die Europeërs stel meer belang in die kwaliteit van 'n film as die verspreibaarheid van 'n film. Ja. Ek dink dis waar ons wil wees. Ek het regtig gedroom dat ons Afrikaanse films kan maak as wat hulle gewoonlik foreign films noem, foreign language films. En ons het regtig die talent en so aan. Ek dink ons baie interessante dinge wat gebeur. Daar is mense wat dit doen. Jy kyk na die Stroopers, kyk na Oliver Hermanus se films, kyk na wat Christian Oldwag doen. Dinge begin regtig gebeur. Ek hoop net ons kan mense genoeg prikkel om ons films te kyk en ek dink dis moet werk, jy weet. Want ons het 'n wêreldklas industrie, ons wêreldklas beurs.
Ja. Ons werk met tegnisië, ons het goeie skrywers, ons moet die geleentheid hê. Nee, verseker. En daar's daar 'n wêreldklas akteur reg langs jou. Julle, dankie vir julle tyd en ons sal die mense inlig wanneer dit begin. Ek weet dis 'n box office in Oktober en ek dink julle kan nou op die strand gaan stap, skulpies optel. Baie dankie, Jordy. Alright. Kan kyk as jy dalk ek wil hoor wat jy dink daarvan. Ek gaan verseker, daar is nie eers 'n twyfel nie. Jy het nog 'n gekyk nie? Nee, ek het net die wat se hom gesien, die lokprent gekyk. Weet waar jy bly, Jordy. Weet waar jy bly. Oh, my sunny side is dodgy. Alright, Owens, lekker dag, bye. Jy moet dit kyk en dan chat ons weer. Verseker, okay. Ja. Dit help altyd. Dis om 'n boek nie te lees. Cheers. Kom ons gaan groot.